Jy is ingeskakel op Groot Plaas en ons gas vanoggend saam met ons uit die Kaap uit die splinter nuwe aanbieder van Santam se mega boere, dis Marco Botha. Marco, goeiemôre en welkom. Goeiemôre, dankie vir die uitnodiging, lekker om hier te wees. Hoorie, so baie geluk eerstens met die nuwe rol as aanbieder van mega boere, maar julle was van die lig af vir 'n geruime tydjie, 5 jaar vanaf die laaste episode uitgegaan het. Hoekom was ons so groot breek geweest? Die pandemie het ook maar 'n rol gespeel. Dit is 'n ongelukkige faktor wat soveel dinge beïnvloed het. Maar ek dink mense het die ding ook tyd, hy moes 'n bietjie tyd kry om asem te haal voordat ons met gemaklikheid kom sê, kom ons gaan kyk weer waar daar 'n klompie boere is, wie se storie ons kan vertel. En ek dink dit is belangrik want ons het reg deur die reeks opgetel dat baie boere om verskillende redes tydens die pandemie insinkings of uitdagings ervaar het, maar hulle het dit oorkom. En ek dink dit is 'n baie sterk storielyn in hierdie 7de seisoen van Santam Mega Boere, is juis hoe hulle daardie uitdagings oorkom het. So dit was nie doelbewus nie, maar dit werk als ten goeie mee. So jy is ook natuurlik daar die landbou skole uit en jy's passievol oor die boerdery, maar hoe het jy toe nou gevoel toe hulle jou genader het en gesê het, jy weet, sal jy vir ons die volgende seisoen aanbied? Ja, absoluut geëer, maar ek was aanvanklik uit die veld geslaan want ek het 'n voltydse werkie op Stellenbosch. Maar hoe meer ek daaroor gedink het, het ek net besef dit is iets wat ek wil doen. Ek is baie lief vir die landbou, soos jy sê, ek was in 'n landbouskool op Riversdal. Ek was die landbouredakteur van die Burger ook gewees vir 'n paar jaar en dit was toe Band Boyens wat een van my voorgangers wat aanbieder van Mega Boere is, nog die Burger se redakteur was. En ek het 'n verbande lytjie gegee en ons het lank gepraat hieroor en uiteindelik besluit dit is die regte ding om te doen. En ek is regtig dankbaar vir die voorreg. Dit is een van die ongelooflikste belewennisse wat ek in my lewe gehad het. En ons het eergister maar die laaste episode klaar geskiet. So dit is 4 maande op die pad saam met 'n fantastiese span mense by ongelooflike boere. So ek hoor daar's oor die 50,000 kilos wat julle afgelê het om al die episodes bymekaar te sit. Waar het julle reise julle gevat? Boere van watse kant van die wêreld af? Ja, dit is goed jy sê wêreld nie net Suid-Afrika nie, want ons het wyd getrek. Die verste van die huis af was in die Mpongo omgewing, Kopergordel provinsie in Zambië. Ons het tamelik ver noord in Namibië ook gewerk by Bonsmara boere. Ons was Zambië toe na Mosambiek toe na 'n enorme piesangboer. So dit was die 3 buitelandse besoeke en dan was ons reg oor Suid-Afrika. KwaZulu-Natal, Vrystaat, Mpumalanga, Weskaap, die hele lot. Ons het wyd en suid gereis en ontsettend baie tyd op die pad deurgebring, maar ook in die lug. Ek moet daarom net sê daai 54,000 kilometer wat ons gereis het daarom so 'n paar oomblikke teen 39 voet bo seespieël afgespeel, maar dit was harde werk, maar wonderlike ervaring. So jou ondervinding as 'n landboujoernalis, het dit jou het daai ervaring van jou benadering effens anders beïnvloed in die reeks? Dit het seker, ek het dit toe noodwendig agtergekom nie. Ek dink die basiese journalistieke beginsels het gegeld. Jy stel regtig belang in die mens wat voor jou sit. Jy probeer sy storie gaan haal en op die beste moontlike manier vertel. En ek het nog nooit voor kameras gewerk nie. Ek werk al 8 jaar agter kameras. So dit was vir my 'n aanpassing, maar die beginsel was altyd dieselfde. Jy het iemand se storie wat jy wil gaan vertel en ek dink my agtergrond as 'n joernalis, nie noodwendig net as 'n landboujoernalis nie, was waardevol want ek weet hoe om inligting te gaan haal, ek weet hoe mense op hulle gemak te laat voel. En uiteindelik vir ons daardie klein parels te kry wat ons by naproduksie en 'n pragtige program kan verweef. So as jy dink aan die term megaboer, wat beteken dit vir jou? Wie klassifiseer as 'n megaboer? Dis 'n baie goeie en belangrike vraag, want ek dink die eerste perspektief wat 'n mens kry as jy daardie vraag gevra word, is jy dink aan hektare of aan kuddegrootes of aan mense wat 'n groot deel van die waardeketting beheer of bestuur, of selfs besit. En wat ons agtergekom het in hierdie reeks is jy kan 'n kleiner plaas hê, maar jy kan optimaliseer met tegnologie. Dit is fascinerend en ek weet jy's ook baie lief vir tegnologie. Die hoeveelheid kere wat ons kunsmatige, amper seker inseminasie, dit het ons ook gesê, maar kunsmatige intelligensie, se aanwending, se wye aanwendings op hierdie reeks gesien het, was fantasties. Hommeltye. Omtrent elke tweede plaas het 'n aanwending vir hom en nie een daarvan is dieselfde nie.
En as jy my vra wat is 'n megaboer, is dit iemand wat kan optimaliseer en doeltreffendheid kan verbeter. In die landbou beteken dit 9 uit die 10 keer 'n boer kan sy tyd meer doeltreffend aanwend. Jy spaar tyd. Dit is een groot ding. Die ander ding wat vir my uitgestaan het is die aanpasbaarheid van hierdie mense, nie net om op markvereistes te reageer nie, maar op ernstige terugslag. Daar was baie min boere indien enige op hierdie reeks, wat nie iewers in die afgelope 5 of sê maar 10 jaar en dalk 'n klein bietjie so ver terug as 20, maar nie verder terug as dit nie, geweldige moeilikheid ervaar het en hulle het voor die keuse gestaan om of te verkoop of risiko's te neem en dramaties uit te brei. Dikwels het dit ook beteken tegnologie en ook 'n groter hand op die waardeketting. So dit is my aanpasbare mense, dit is mense wat nie opgegee het nie toe hulle baie maklik dit kon doen nie. Dit is mense wat optimaliseer met tegnologie, die manier waarop hulle mense bestuur. En ons was by 'n ongelooflike tafeldryfboer byvoorbeeld. Hy het net 90 hektaar tafeldrywe onder nette. Maar hy is so doeltreffend met die gebruik van tegnologie, met sy bestuurspraktyke, dat selfs iemand met so 'n relatiewe klein plaas in die megaboere konteks maak van hom 'n megaboer. In my boeke, en ek is redelik seker met enigiemand wat die episode ook sal kyk, sal saamstem. Ek dink dit sal nou natuurlik met die gaping tussen die vorige seisoen en die nuwe seisoen wat nou maandag afskop, dit sal die grootste ding wees wat mense gaan sien, is die implementering van tegnologie soos wat jy nou gesê het, wat ongelooflik vinnig 'n indruk gemaak het op baie van die boere, maar daar's ook vars nuwe stories van inspirasie, en is daar ietsie spesifiek wat uitgestaan het in die vervulling sover waarna jy uitsien? Dis amper 'n onregverdige vraag om te beantwoord, want elke plaas het iets besonders aan hom gehad. Maar wat ek sal sê, en dit is waar ons tot eergister was, is ons het 'n ontwikkelingsboer besoek wat op hierdie stadium 'n kommersiële boer in eie reg is. En ek en hy was saam in die landbouskool. Ek het hom 21 jaar laas gesien. En toe ek sien my pad gaan met hierdie vriend van my kruis, was dit 'n besonderse ervaring. En om te sien dat dit nie net iemand is wat 'n stukkie staatsgrond aanvanklik gekry het, wat hy uiteindelik met sy eie titelaktes uitgebrei het nie, maar dat dit 'n ou is wat landbou ten diepste verstaan. Dat dit 'n ou is wat boerdery ten diepste verstaan. En dit maak hom nie net 'n boer nie, dit maak hom 'n rolspeler in die bedryf en ook 'n inspirasie vir ander boere wat hierdie koers inslaan. So ons sit met hom aan die een kant van die spektrum, aan die ander kant van die spektrum sit ons met boere wat 6000 hektaar onder spulpunte het. En net om te sien wat het geverg het om daar uit te kom, is vir my net so indrukwekkend. Want hulle het begin op 600 hektaar swak grond, en hoe die plaas en die boerdery met 'n pa en sy 3 seuns oor 21 jaar uitgebou is tot dit wat dit vandag is. So absoluut inspirerend, fascinerend en 'n groot eer en voorreg om deel daarvan te kon wees. Jy het nou so gepraat van rolspelers, en blykbaar in hierdie seisoen ook, daar's baie meer damesboere, daar's jonger boere wat ook 'n bietjie feature. Ek neem aan dit was interessant om te sien hoe die landskap verander. Absoluut, en ek gee vir jou 'n voorbeeld. Ons was ek dink dit is die heel eerste episode wat maandag uitgesaai word, is daar 'n sitrusboer en sy dogter is, ek dink sy is nou 29. Sy weet presies wat op die hawes aangaan. Sy weet as daar 'n pakhuis is waar daar 'n vertraging is, of selfs 'n koue stoorruimte wat nie werk nie. Daardie meisiekind ken haar pa se boerdery waarskynlik in sommige aspekte beter as hy. En jy kan praat van tegnologie wat inkom, maar nuwe generasies wat inkom, vroue ook, maak 'n baie sterk indruk op 'n mens, en dit is mense wat boerdery in sy moderne werklikheid verstaan. Hulle verstaan dit is nie net wat in die boorde of op die landerye of by jou kuddes aangaan nie, maar hulle verstaan die ganse proses. So dit was indrukwekkend. Een plaas word bestuur deur 3 susters, 'n broer en 'n neef, maar die een suster is die besturende direkteur van hierdie maatskappy. Fascinerende besigheid, reuse besigheid. Jy sien dit gereeld, en wat jy dan ook kry met hierdie, nie net met die vroue nie, maar met hierdie jonger generasie wat inkom, is dan tegnologie wat eers op die proef gestel word en uiteindelik bewys word as doeltreffend. En die wonderlike ding is om te sien, is dat daai ouer generasie dit nie net toelaat nie, maar dit ook aanmoedig, want hulle besef
wat hierdie jonger generasie boere, mans en vroue, na die boerderybesighede toe kan bring en dat dit werklik 'n groot impak het. Marco, jy moes maar vir ons uitgevind het, wat is daai oom se dogter se nommer en of sy al getroud is, laat ons 'n plan maak, my vriend. Maar hoor jy, ons sien baie uit na maandag natuurlik, wanneer dit afskop, die nuwe reeks van Megaboere wat afskop maandag die 13de op Kyknet. Geniet die reis, ek persoonlik sien verskriklik uit daarna om te kyk na al die episodes, en dan sal ons seker een of ander tyd mekaar weer raakloop. Ons sal moet. Baie dankie Doopie, ek waardeer dit regtig. Dankie Marco. Dis Marco Botha, die aanbieder van Santam se Megaboere op Groot Plaas vanoggend. Nou